You're not going to tell some stories to your mates, are you, eh? Joost van der Westhuizen het op Dinsdag 30 September 'n draai by die All Blacks gaan maak. Vir hulle hard aan die oefen was voor hul kragmeting teen die Springbokke, Saterdag op Ellis Park. Van der Westhuizen se laaste wedstryd in die groen en goud was juist teen die All Blacks tydens die 2003 Wêreldbeker-rugbytoernooi. Die All Black kaptein Richie McCaw, wat ook by die oefening was, het in daardie stryd teen hom uitgedraf. Oh, it's just nice to be able to say good day. Well, hey, boys. It's a pretty nasty thing to, you know, have. So it sort of puts a bit of reality around sport and stuff, doesn't it? So ons e-mail kry met die uitnodiging dat Joost hier net moet kom was 'n baie geëerd gewees. Ek wil sê baie welkom en baie sterkte en ek weet hoe het met hom gaan en met die van die huis gaan. Hy ondersteun ons baie. En wat het jy vir hulle gesê? Kon jy woordjie met van hulle inkry? Baie dankie vir die geleentheid en baie sterkte vir hulle, maar nie te veel.